Nou, groot diens, vandag se les gaan oor berekeninge in Excel. So ek gaan hier 'n paar formules gaan. Dis op bladsy of vanaf bladsy 226. Die eerste funksie is die round funksie. So dit is om iets af te rond, 'n getal af te rond tot 'n sekere aantal desimale getalle. So ek tik sommer net 'n getal hierso in. As ek dit nou wil afrond, tik ek in is gelyk aan round. Dan select ek die getal wat ek wil afrond, komma, tot hoeveel decimale getalle jy dit wil afrond. So as jy tot 2 decimale getalle wil afrond, sal jy 2 intik. As jy dit tot die naaste heel getal wil afrond, tik jy 'n 0 in. Nie maak jy hakkie toe, is gelyk aan. Baie keer gaan hulle vir jou vra om die round funksie toe te pas saam met 'n ander funksie. So sê nou maar ek wil hierdie getal hierso maal met 0.01. Sal ek intik is gelyk aan, ek select die getal maal 0.01. Nou gee dit vir my desimale getal. En nou vra die vraag vir my om dit ook af te rond tot die naaste heel getal. So nou gaan ek by my funksie, by my formule, 'n funksie byvoeg om dit af te rond. So ek tik na die is gelyk aan, die woorde round. Hierdie tel nog steeds as my getal, daar wys hulle die woord number, en dan na my getal moet ek 'n komma insit, en dan insit tot hoeveel getalle ek het wil afrond. So as ek het tot 'n heel getal wil afrond, sit ek 'n 0 in. Ek maak die hakkie toe, is gelyk aan. So dan het dit in die 1 sel vir my die getal gemaal en het afgerond tot die naaste heel getal. As ek na 'n reeks getalle kyk en ek soek die grootste, tweede grootste, derde of vierde grootste ensovoorts getal, gebruik ek die is gelyk aan large funksie. So ek tik in is gelyk aan large. Ek select die reeks waarna ek wil kyk. Tik in 'n komma. En dan tik ek in na hoeveel grootste getal ek wil kyk. So as ek na die tweede grootste getal wil kyk, dan tik ek in 'n 2. As ek die grootste getal wil vind, tik ek in 'n 1. Maak die hakkie toe, is gelyk aan. So daar is dan die tweede grootste getal. As ek die tweede kleinste getal of die derde kleinste getal soek, kan ek die small funksie gebruik. So ek tik in is gelyk aan small. Ek select die reeks waarna ek wil kyk. Sit 'n komma in en dan tik ek in hoeveel kleinste getalle ek soek. So as ek die tweede kleinste getal soek, sal ek 'n 2 intik. As ek die kleinste getal soek, kan jy 'n 1 intik. Dan gaan ons ook kyk na funksies wat kan tel op bladsy 228. Dit is die count funksies. So die eerste ene is 'n gewone count, is gelyk aan count. Dan wil ek tel hoeveel blokkies is hierso. So ek select die getalle wat ek wil tel, maak die hakkie toe, is gelyk aan. So daar is 19 getalle. As ek wil kyk, as ek selle wil tel waarin daar nie getalle is nie, maar waarin daar skrif is, soos byvoorbeeld hier waar dit die finansies afdeling is, of die geslag of die naam en van, dan moet ek die count I funksie gebruik. So ek onthou dat altyd die I staan vir alfabet, so dit is selle wat alfabet in het. Is gelyk aan count I. En ek select die selle wat ek by mekaar wil tel of tel hoeveel daar is. Maak die hakkie toe. En ons 19 selle. Soms wil jy ook tel hoeveel leë blokkies daar so is. Soos hier in kolom F kan ons sien daar's 'n paar leë blokkies. Dan gebruik ons die count blank funksie. Is gelyk aan count blank. Jy select die reeks waarna jy wil kyk en daai funksie gaan net tel hoeveel leë blokkies daar so is. So daar is 3 leë blokkies.
Dan is daar ook 'n count if funksie. Dit is as ek na 'n reeks wil kyk. Kom ons vat die afdeling kolom as 'n voorbeeld. Ek wil tel hoeveel hierso is, maar ek wil net kyk na die dienste blokkies. Dan gebruik ek count if funksie. So tik in is gelyk aan count if. Jy select die reeks waarna jy wil kyk, komma, en dan kan jy of die woord in aanhalingsteken sit, of jy kan net klik op 'n voorbeeld van die woord. So ek klik somme op 'n voorbeeld van die woord dienste, maak jy hakkie toe, enter. So daar is 7 blokkies met die woord dienste in. Op bladsy 229 staan nog nuttige funksies. Die eerste ene is die is gelyk aan rand funksie. Dit is as jy 'n random getal wil kry tussen 0 en 1. Dan tik jy in is gelyk aan rand, kort vir random, en dan wys dit vir jou daar jy moet net die hakkie toemaak. Daar's niks wat jy gaan select nie. So dit is 'n random getal tussen 0 en 1. As jy dan gaan aftrek, gaan dit net 'n ander random getal wees. As jy 'n random getal tussen 2 spesifieke getalle wil hê, soos jy soek 'n random getal tussen 1 en 100, dan gebruik jy die is gelyk aan rand between funksie. Is gelyk aan rand between. Between soos tussenin, bottom is die onderste getal 1, comma, top is die boonste getal. En weer eens, as jy dan daai getal aftrek, dan gaan dit net random getalle tussen 1 en 100 vir elke blokkie gee. Soms gaan jy ook 'n getal tot die mag iets moet kry, byvoorbeeld 2 tot die mag 5 of 5 tot die mag 2, en dit doen jy deur die power funksie te gebruik. So tik in is gelyk aan power. Dan select jy die nommer, die getal, komma die eksponent wat jy langs aan dit wil sit, of die mag wat jy langs aan dit wil sit. So daai getal tot die mag 2 gaan dan wees F3,2, maak jy hakkie toe, enter. So 12 tot die mag 2 is 144. Die laaste funksie is die sum if funksie op bladsy 230. Jy gebruik die sum if as jy 'n kolom by mekaar wil tel, maar net sekere getalle by mekaar wil tel. So sê nou maar, ek het nou hier 'n kolom wat die vrouens en die mans wys. En ek wil by mekaar tel wat is die bonus wat al die mans gemaak het, of die bonus wat al die vrouens gemaak het. Jy wil daai som maak. Dan gebruik jy 'n sum if funksie. So in die handboek wys dit vir jou hoe om hierdie auto sum funksie te gebruik, so ek gaan dit ook nou wys. Ek gaan daarso op die drop-down, gaan na more functions toe, en dan klik jy op sum if. Dan wys dit vir jou hierso, die eerste ding wat jy intik is die range waarna jy moet kyk vir die voorwaarde. So ek wil kyk in die geslag kolom na net na die mans. So die range select ek dan daarso. Dan die kriteria, ek wil net kyk na al die mans. So ek tik 'n M in. Gaan sien hulle sit dit in aanhalingstekens. So as jy nie hierdie funksie gebruik nie en jy tik dit net daarso in die funksie blokkie in, gaan jy die M in aanhalingstekens moet intik. En dan vra hulle vir die sum range. So as jy nou gekyk het na daai kriteria, watter kolom moet jy dan by mekaar tel? By mekaar tel in Engels is mos sum. En dit is hierdie kolom G. Dan select ek dit. Dan as jy klaar is, sê jy net OK. En dan kan jy hierdie ook verander na currency toe om 'n randteken vooraan te wys. Net om vinnig te herhaal, ons het dan na die round funksie gekyk, die large
en die small funksies, count, count i, count blank, count if, is gelijk aan rand, om een random getal te kry, dan om een random getal tussen 1 en 100 te kry, die power funksie, en die sum if funksie. Ek wil net vinnig een paar tips gee met die beantwoording van die praktische module activiteit op bladsy 236. By vraag B vraag hulle die aantal huise wat per area verkoop is. Nou, baie keer as hulle die woord per area gebruik, dan weet jy daar gaan 'n if moet wees. Met ander woorde, dis nie al die areas nie, dit is net vir elke spesifieke area. So hieronder aan die werkblad gaan jy sien, sê hulle die aantal huise verkoop en hier is die verskillende areas, Groenkloof, Monument Park, Waterkloof. Hier wys hulle vir ons al die areas, so in plaas van te gaan tel hoeveel is Groenkloof of hoeveel is Waterkloof en so voort, wil hulle hê ons moet 'n funksie gebruik. So jy gaan daar so intik is gelyk aan count if. Dan select jy oral waar dit vir ons die areas gee, comma. Jy wil weet wat selle sê Groenkloof, so dan klik jy sommer net op daai sel, maak jy hakkie toe en sê enter. Dan as jy dit wil aftrek na die volgende blokkie toe om te kyk hoeveel huise is daar vir Monument Park verkoop, gaan jy sien dat die range dan nou ene afskuif na onder toe. So om dit te verhoed, moet jy absolute selfverwysing gebruik. So ek vat daai funksie eers weg, dan gaan ek terug na die eerste funksie wat ek ingetik het. So ek wil hê dit moet bly by B3 tot B24. So ek sit 'n dollar teken voor die getalle. Die B's bly dieselfde, so dis nie nodig om 'n dollar teken voor dit te sit nie. Kan jy sê enter, en as jy nou die funksie gaan aftrek, gaan die reeks dieselfde bly, maar die kriteria waarna jy kyk, gaan ene aanskuif, want jy wil nou kyk na Monument Park, en nie hoeveel daar in Groenkloof is nie. Dan die volgende vraag vra, by C, die totale verkope per area, deur die verkoopprys vir elke area by mekaar te tel. So hoeveel huise is daar verkoop, per area, so byvoorbeeld vir Groenkloof, maar hulle vra dat die totale verkope, die bedrag waarvoor die huis verkoop is, by mekaar getel word. So ons wil iets by mekaar tel, so dis 'n sum funksie, maar ons wil kyk na spesifieke kriteria, die area, so dit is 'n sum if funksie wat jy gaan gebruik. Dan tik jy in, is gelyk aan sum if. Nou, jy kan hierdie funksie daarbo ook gebruik by die autosum, of jy kan dit net so intik. Hier sê hulle ook vir jou, eers moet jy die range intik, dan die kriteria, dan die sum range. So die range, waarna ons gaan kyk vir die kriteria, Groenkloof, is hierdie area. Komma, die kriteria waarna ons kyk, is Groenkloof. En dan die sum range, dit wat ons by mekaar wil tel, is die bedrag waarvoor die huis verkoop is. Dan maak jy jou hakkie toe en sê enter. Onthou as jy nou hierdie gaan aftrek, dan gaan dit weer spring na die volgende selle toe, so jy kan absolute selfverwysing gebruik. Jy wil daai reeks of range dieselfde hou, so jy sit die dollar teken in. En jy wil die sum range ook dieselfde hou. So jy sit dollar tekens voor die getalle. Daai middelste getal, die kriteria, gaan jy nie absolute selfverwysing voor gebruik nie, want jy wil hê dit moet ene aanskuif na Monument Park toe. Soos ek dit nou aftrek, dan het alles dieselfde gebly behalwe die kriteria, wat dan nou aangeskuif het om Monument Park te select as 'n kriteria. Hierdie kan jy dan ook verander om currency te wys, omdat jy besig is met randwaardes.